Ja, dit sluit aan bij dit wat ik wil gaan deel. Wat ik ervaar die Heere mij gedeel het voor ons als gemeente. Persoonlijk voor mijzelf, maar voor elkeen van u wat hier sit vanochtend of luister. Toen ik voorbereid, toe schrijf ik neer, ek glo dat dit gaan baie interessante, uitdagende en zelfs moeilijke jaar wees, 2022. En toen die Heere met my begin praat daaroor, toe ervaar ek wat die Heere sê, dit is een baie relatieve begrip. Om te sê dat 2022 gaan een moeilijke jaar wees, is relatief. Nou wat betekent het om te sê dat ding is relatief? Om die waarheid te sê is van u wat hier sit en wat sê hy, luister die Chris, jy weet nie wat het gebeur in 21 nie. 2021 was die moeilijkste jaar in my leven. En als ik dit sê, weet ik, dat is niet aanname wat ik maak nie, dit is een realiteit. Van u wat hier sit sê, 21 was die tafste, moeilijkste jaar in my leven. Partij sê, luister hier, wat ook hier sit. Wat sê, dat was oké. Okay. En dan staat van u wat hier sê, wat sê, 21 was mijn beste jaar geweest. Het beste jaar ooit van mijn leven. Ik heb te doen met boeren, met die bijen. En die boer zei 2 jaar terug, was zijn slechtste jaar ooit. En laatst jaar was zijn beste jaar in jaren. Daarom zei ik, om te zeggen, volgend jaar gaan die beste jaar voor jou wees, of die slechtste jaar, is een relatieve begrip. Want van ons het het al beleef, dalk is volgend jaar jou beste jaar. Ooit. Of, dis dalk jou moeilijkste jaar. Dis een realiteit. Maar dis nie waar ek wil stop nie. Wat die jaar gaan inhou vir jou volgend jaar, denk ek nie leef buiten jou nie. Ons is nie slagoffers van 2022 nie. En daar is 4 goed wat ek wil deel vanoggend. Ek gaan het net noem, maar ek gaan net een vir jou noem, ek gaan vandag een bespreek, wat ek denk geweldig belangrijk is. Want ek het 4 goed bij elkaar. Ek het 4 goed bij elkaar gesit om te sê, hierdie invloede, en dit is nie reg om te sê invloede nie, want ja, hierdie dinge, kom ons noem maar dinge, hierdie 4 dinge, gaan een geweldige rol speel oor hoe 22 gaan wees vir jou. En ek gaan een daarvan bespreek. Ek glo, want ons is individu, ons is verskillend, en verskillende dinge, verskillende invloed op ons, gevolg op ons, en ons reaksie daarop, is geweldig belangrijk. Wat is die 4 goed wat ek glo, wat een invloed of een rol gaan speel in die jaar 22 waar ons is. Ek noem hulle vir jou. Die eerste een is, en ek praat nou met jou as Christen. Ek praat nie met 'n ongelovige vanmôre nie. As jy luister of as jy kyk en jy is nie gelovige nie, jy glo nie in Jesus Christus nie, dis nie eintlik vir jou nie, maar dit speel een rol. Maar ek wil praat met jou wat hier voor my sit, ek praat myself. Wat is die 4 dinge wat een geweldige, belangrijke rol in jouw leven gaan speel hierdie jaar? Eerst is, ek glo, die Heere jou God, jou liefdevolle Vader, nummer 1. Die rol wat God gaan speel in jouw leven hierdie jaar is geweldig belangrijk. En ek gaan dit bespreek, baie dankie. Ja, nou kan ek ook sien. Reg, nummer 1, belangrijk, die rol wat van God, jou liefdevolle Vader, die rol wat het gaan spelen hierdie jaar is belangrijk, en ons gaan daaroor praat. Die tweede ding is, die duivel, jou vijand. Hij speelt ook een rol in 22, of ons dit wil weet of niet. Die vijand gaan een rol spelen in wat ons gaan beleef en ervaren hierdie jaar. Die derde ding het hy gesê, mense,
Die omgeving en dinge, die drie dinge het ek saam gegroepeer. Mense, dinge en die omgeving gaan een rol spelen hoe jy hierdie jaar gaan ervaar. En die vierde en die laaste een wat geweldige groot rol speel is, jy jouself. Wat hierdie jaar gaan gebeur in jou leven, hang baie af van jouself. Keuses wat jy maak, besluite wat jy gemaak. En ek gaan nie daarover vanmorgen praat, ek wil nie oor die laaste drie praat, ek gaan weer begin. Eerste een is die rol wat die Here in jou leven gaan speel, wat die duivel gaan speel, wat jou vijand is, ander mense, die omgeving en dinge, en dan vierdens, jy jouself gaan een geweldige groot rol speel in hoe jy hierdie jaar wat voordee gaan beleef en ervaar. Ek wil volgende begin by, wat is die, as jy sê God is jou vader, hy is jou koning, hy is jou meester, hy is jou Here, wat se rol gaan hy speel in 22? En dit gaan alles afhang, luister mooi wat ek sê, dit gaan alles afhang wat jou konsep van wie jy is. Wat is jou prentjie van God? Wie is hy vir jou? Wat beteken hy vir jou? Dit gaan alles een belangrike rol speel oor hoe jy hierdie jaar gaan ervaar. En die hoofding daarin is jou intieme verhouding met hom. As jy sê, hy is my koning, hy is my God, hy is my Heer, hy is my meester, maar hy is my vader ook, dan is dit wat een belangrike rol gaan speel, in watte mate, watte vlak van intimiteit jy met hom gaan spandeer hier jaar, is die bottom line. As jy en ek verklaar het, sê Here, U is my koning, U is my meester, U is my God, U is my Heer, U is my liefdevolle vader, dan beteken dit, jy onderwerp jou aan hom, en jy word gelei deur hom. Hy het een rol wat hy speel in my leven as koning, as meester, as Heer. Ek is afhankelijk van hom. Ek is die wijnstok, ach, hy is die wijnstok, ons is die lote. As 22 hierdie jaar, as hy die wijnstok bly en jy die loot bly, en laat een intieme verhouding met jou, met hom is, dan sê hy, jy kan een goeie jaar hê. Het hy inspraak in jou leven? Dit wat Delien van gepraat het. David, die eerste ding wat hy gedoen het, toe hy een benauwde tyd beleef het, het hy na sy koning toe gegaan, sy vader, ek soek u. Sy leiding, sy inspraak, sy heerskappy, is hy die nummer 1 in my en jou leven? Is hy die troon van my leven? Is hy die troon van my dinge, my leven, waaroor ek besluit en leef? Is hy die koning? As hy koning is, dan sê hy sekere dinge oor hierdie jaar. Nou die laaste ding wat ek hier wil noem is, gehoorsaamheid is 'n geweldige besluit wat ons meteen neem. Met andere woorde, as ek sê, hy is my Heer, hy is my koning, hy is my vader, hy is my God, dan moet ek sê, ek is die liefdeslaaf, en ek wil gehoorsaam wees aan dit wat hy sê. Hoekom is hierdie goed belangrik? Hoekom is, ek wil sê, intimiteit so geweldig belangrik vir my en vir jou. Hoekom is dit belangrik dat ek sê, wat is jou prentjie van God? As jy een skewe prentjie van God het, raai wat, dan gaan al hierdie goed wat ek nou genoem het,
ga jy nie koester, jy gaan dit nie soek nie. Jy gaan Godse aangesig nie soek, as jy een verkeerde prentjie het, van wie God is, en wat hy beplan vir jou. En ek praat met Christene, wat is jou prentjie van God? En wat denk jy, wat beplan hy vir jou vir hierdie jaar? Wat denk jy, wat beplan hy vir jou vir hierdie jaar? As dit wat jy beplan, dis wat jy gaan kry. Ek gaan weer sê, dit wat jy glo, hy vir jou gaan gee, dis wat jy gaan kry. Dit wat jy glo, dit gaan jy kry. As jy verkeerde prentjie het van wat Godse hart is vir jou, raai wat, dis wat jy gaan beleef en ervaar. As jy glo God is teen jou en jy suig in die agterspieën en al die negatiewe goed gaan met jou gebeur, raai wat, dis wat jy glo en dis wat jy gaan kry. Maar dis 'n verkeerde prentjie. Ek wil vanmôre vir jou sê, dis nie God se hart vir jou nie. Ek gaan 4 skrifte met jou deel en ek wil as ek dit deel, dan wil ek vir jou help om te sê, is geweldig belangrik dat jy sal weet God is vir jou en nie teen jou nie. Kom ons gaan na, ek gaan een lees in die Ou Testament en dan gaan ons in die Nuwe Testament toe gaan. Kom ons lees Jeremia 29 vers 11, 12 en 13. Dis bekende skrif, en die skrifte wat ek vir jou gaan lees, gaan bekend wees, maar ek vraag nie of dit bekend is nie, ek wil nie vraag, al ken jy dit nie, ek wil vanmorgen vraag of jy glo jy dit, want as jy sê jy glo dit, gaan jy daar volgens reageer en optree. Ons is by Jeremia 29 vers 11, 12, 13, net die eerste gedeelte van 14, hoor wat sê hy vir jou, hy sê, want ek weet wat gedagtes ek gaande julle koester, spreek die Here. Luister mooi, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om jou een hoopvolle toekomst te gee. Wy net vanmorgen en ons het gesing, hy het gesê, die skeidsmuur wat daar was tussen my en God is verwyder. Ons is versoen met die Vader, ons het vrede met God, as gevolg van wat Jesus gedoen het. En hier sê hy, aangaan julle koe spreek Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie. Een hoopvolle toekomst gee hy vir ons. My boetie en sissie, dis God se hart vir jou. God beplan nie onheil vir jou nie. Nou sê hy, wat moet gebeur? Hy sê, dan sal julle my aanroep. En heen gaan tot my bid en ek sal na julle luister. Geweldig belangrik, om intimiteit met hom te hee. Vers 13 sê, en julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart. En dis is skrifgedeelte, en ek gaan hom nie lees nie, Lukas, ek dink Lukas 11, dat denk ek, ja, Lukas 11 vers 19 sê, klop, en vir jou sal openmaak, soek en jy sal vind, bid en jy sal ontvang. God sê, hy is getrou. As ons hom soek, sal ons hom vind. Dan vers 14 sê, en ek sal my deur jou laat vind, spreek die Here. Die Vader se hart is dat jy hom sal vind. En as ons hom vind, raai wat, wat gaan ons daar ontvang? Ons gaan daar vrede ontvang. Ons gaan ontvang dit wat hy vir ons beplan het. Ek het vanmôre vir jou een voorbeeld wat ek vir jou wil demonstreer. Hy kon net wel omdraai, kom ons draam op, want hy moet vol goeie dinge wees. God het goeie dinge vir ons beplan, waar is dit? Dit is in sy koninkryk, dit is ook om my boos. Dit is wat God vir my beplan het. Waar in my leven hier op aarde? Dit wat daar is in sy koninkryk vir Chris, vir 2022, eindelijk my hele leven, maar kom ons vat nou hierdie jaar. Dit wat hy daar beplan het in sy koninkryk, vir my, wil hy moet manifesteer hier op aarde in my leven.
En hij zei, hij heeft goede dingen daar voor mij beplan, wat hij wil hee, hier moet manifesteren. Ons lees schrift, ik ga nog twee schriften voor je lees. Ons gaan naar Efesiërs toe, Efesiërs 2:10. Ik wil hier voor jou een grafier in jouw kop, in mijn kop, dat wanneer die storms kom, wanneer dingen gebeuren in en om jouw leven, laat jy sal weet, laat jy sal weet, God het goede dingen voor mijn stuur. Efesiërs 2 vers 10. Hoor wat sê, hy sê, vers 10, want ons is sy maaksel geskapen in Christus Jesus, tot goede werken wat God voorbereid heeft, zodat ons daarin kan wandel. Ek gaan weer vir jou lees. Hy sê, want ons is sy maaksel, met andere God het ons geskapen, geskapen in Christus Jesus, als Jesus koning van jou leven is, tot goede werken wat God voorbereid heeft. Hij 2000 jaar terug, dier Jezus Christus, voor mij en voor jou goede werken voorbereid. Maar hij zei, zodat ons daarin kan wandelen. God die Vader heeft goede dingen in Christus Jezus voor ons voorbereid. In Christus Jezus 2000 jaar terug. En hij wil hê, ons we daarin wandelen. Hij wil hê, dit wat hij voorbereidt voor mij en voor jou, dit moet ons in wandelen. Wie zijn verantwoordelijkheid is dit? Is mijne. Dit wat daar is, wil hij heen, moet ik een wandel. Maar ik op andere goede dingen, ik op andere dingen wandel. Ik kan hier een wandel. Maar dat is niet wat hij beplan het voor mij. Hij dit voor mij beplan. En als ik bij dit stoei, is het niet zijn schuld niet. Hij wil heen. Ik ben dit wat hij bepland heeft voor mijn leven. Hij wil ik ben daar aan wandelen. Ik ben dit laat manifesteren in mijn leven. Zijn beplanning in mijn leven. En hij zei, daar goed is net goede goed. Ons gaan naar de derde schrift. Ons, ja, ons blij zijn, want ons moet het ook net zien weer. Romeine 8, en ek gaan volgende week dat ek praat oor Romeine 8. Romeine 8 vers 31. Net kort. Waar hy sê, wat sê ons dan van hierdie dinge sê? Romeine 8 vers 31. Wat sê ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hoekom lees ek hierdie skrif? Want baie keer hoor ek gelowiges van julle wat sê, ek weet nie wat ek gedoen, hoekom is die Here teen my nie. Die oomblik as jy dit sê en dink, dan sê jy nie wat God sê nie. Ek wil hê jy moet hoor, begin 22, God is nie teen jou nie. God beplan niks slechts voor jou nie. Kom ons lees dit. In Jakobus. Kom ons gaan naar Jakobus 1 toe. Ek is blij om baie mense te sien met hulle Bybels. Ek wil jou aanraai asseblief. Bring jou Bybel saam, dat jy kan deurblaai en kyk en merk en skryf, soos wat ons lees. Ek is by Jakobus 1 vers 16 en 17. Jakobus 1 vers 16 en 17. Jakobus 1 vers 16 en 17, hy sê daar, moenie dwaal nie, my geliefde broeders, elke, luister mooi, elke goeie gif, elke volmaakte gave, daal van bo af neer, van die Vader van die ligte. Vader van die ligte kan nie duivel wees nie, by wie daar geen verandering of skade of omkeer is nie. Ek lees weer. Elke goeie gif en elke volmaakte gave dal van boaf neer. Van die Vader van die ligte,
by wie daar geen verandering of skade wees nie. Ek wil hê jy moet dit glo. Jy hoor dit vanoggend en jy moet dit glo. Die Vader sê, hy het goeie dinge vir jou betaal, bepaal, voorberei. In Christus Jesus. En dis wat hy wil hê wat hy moet manifesteer in my lewe. As dit nie manifesteer nie, was die probleem. Want dis die vraag wat ons allemaal vra. As ek met dit sit in 2022, waar is die krisis? Raai wat, die krisis kan nie hier wees nie. Kan nie hier wees nie. Want dis nie wat hy beplan het vir my nie. Wat veroorzaak dat ek dit kry of nog slechter, is die ander drie goed wat ek, of al vier eindelijk wat ek genoem het, al vier hierdie goed wat ek genoem het, God die Vader, die duivel, mense, dinge in die omgeving, en jou besluit en jy jouself, bepaal wat op die ouende jy hieronder gaan beleef en ervaar. Maar een ding moet jy weet, luister mooi, een ding moet jy weet, God sê, hy het vir 22 vir jou goeie dinge bepaal. En sy vaderhart het hy goeie dinge vir ons vir hierdie jaar beplan. En jy moet dit vastmaak in jou hart. Sê ek, dit gaan nie maanskyn en rose is, dis nie wat ek gesê het nie. Wat ek sê is, die Vader het goeie dinge beplan. Ons verantwoordelikheid die op aarde is, om dit te laat manifesteer in ons lewens. Om ingestemd te wees, dat daai dinge gaan manifesteer in my lewe. As ek nie kry wat hy beplan het nie, is dit nie sy skuld nie. Daar is ander dinge wat een rol speel, waarvan ek en jy die belangrikste een dag sal wees. Chris, wil jy sê, dit wat God beplan het, gaan nie net automatisch gebeur nie, verseker nie. Luister, dit wat God beplan het in jou leven, gaan nie automatisch in jou skoot val nie. En daar is baie bewys in die Bybel. Ons praat van God is soeverein, verseker, God is soeverein. Maar hy manipuleer niemand nie. Hy het die mens die rou word gemaakt, hy maak die mens om besluite te neem. Voorbeelde wat ek, en ek gaan nie twee vir u noem. Twee voorbeelde wat ek vir u wil noem, is die eerste vir Israel. Toe God vir Israel uit Egypte land gelei het, was sy hart om hulle in die beloofde land in te bring. Dit was sy plan. Sy plan vir hulle was die beloofde land. Tweede het ingegaan. Was dit sy wil dat hulle nie ingaan nie? Nee. Sy plan was dat hulle sou ingaan in die beloofde land. Hulle het nie gekry nie. Hoekom? Besluite. Die tweede voorbeeld wat hy vir jou wil gee is in het Nieuwe Testament. Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy eengebore seun gegee het, sodat elke een wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. Jesus Christus het betaal vir wie? Vir almal. Nie net vir my en vir jou nie. Gaan almal hemel toe? Nee, verseker nie. Kom, ek gee jou nog een skrif, 1 Johannes. Ons blaai gou na 1 Johannes toe. Ons blaai na 1 Johannes toe. 1 Johannes 2. 1 Johannes, heel achter in Bybel, 1 Johannes 2 vers 2. 1 Johannes 2 vers 2. Hy sê, en hy is, 1 Johannes 2 vers 2 sê, en hy is een versoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die hele wêreld.
Jesus Christus het betaal vir die hele wereld om versoen te wees met die Vader. Is allemaal versoen met die Vader? Nee. Mense het keuses. En als ik niet mijn keuze, luister mooi, als ik niet mijn keuze versoen met dit wat God voor mij beplan het in mijn leven niet, dan ga ik bij dit zit. Maar het is niet omdat hij dit voor mij beplan het nie. Hanne dinge het een rol dat ik op de einde met dit zit. Met andere woorde, ek en jy, my boetie en sissy, speel een geweldige belangrijke rol in wat ons hier jaar gaan beleef en ervaar. En als ons sê, Heere, is koning van mijn leven, is mijn Heer, dan betekent het, ik onderwerp my aan hom. Ek sê, Heere, u blauwdruk van mijn leven, dat is wat ik zoek. En ik weet, luister mooi, geen twijfel in mijn hart, luister wat Stoffel sê, geen twijfel in mijn hart, dat 22 het die Heer vir my een uitstekende jaar beplan. Twijfel nie daarover. Twijfel nie daarover. Hoekom? Want hij sê so, en hij is getrouw. Dit beteken nie dus wat hy gaan ervaar nie, maar van sy kant af, perfecte plan voor mij. En dit beteken, die perfecte plant het nie distels en dorings in nie. Dit beteken nie, daar gaan nie moeilijkheid wees nie. Maar een ding weet ek, van sy kant af, het hy vir my goeie dinge beplan. En dat die ander drie dinge een groot rol speel, wat ek hierdie jaar gaan ervaar en beleef. Geweldig. Maar een ding weet ek, hy is getrouw. Al beleef ek wat, een ding weet ek, hy is getrouw. In sy hart is daar goeie dinge vir my beplan. My verantwoordelikheid is om daaraan te wandel. Dis my verantwoordelikheid, nie syne nie. My verantwoordelikheid, dit wat in die hemel is, Jesus se gebed, soos wat dit in die hemel is, so ook op aarde, in my leven. As dit ons fondatie is, as dit my en jou vertrekpunt is, dan is daar hoop vir hierdie jaar. Hoekom? Want ek weet, my koning, omtrent dis wat ons sê wie hy is, weet my koning is vir my en nie teen my nie. Dinge gebeur, die naweek het ding het my gebeur, slechte goed, maar hoe meer ek begin luister vir Heilige Gees, hoe meer die oplossing sal kom vir die slechte dinge. Want God het goeie planne vir my stoor. En dis wat gaan gebeur in 22. Jy moet weet, jy het besluit wie God is vir jou. As jy sê, moeilike oomie, moeilikheid, dis wat jy dan gaan kry, maar dis nie wat hy op sy hart het nie. Ek wil hê, jy moet jou prentjie verander van wie God is. Hy is 'n liefdevolle vader, hy is vir jou en nie teen jou nie. Jy is versoen met hom. Hy het vrede met jou. Wy het gelees volgende, het jou skuld nie net weggevat, hy hou dit nie teen jou nie. Hy is vir jou. En nooit teen jou nie. En in sy vaderhart, sê Jakobus, het hy net goeie dinge vir jou beplan. As jy nie so dink nie, dan sê jy, dwal, dit was nie woord nie. Wat sê, ek wil nie kyk, was die woord wat hy gebruik het? You are deceived, denk ek is die woord. Maar kom, sê dit in Afrikaans. Moenie dwal nie, dit is die woord, ja. Moenie dwal nie. As jy dink, een vaders hart is daar slechte goed vir jou beplan, is jy bezig om te dwaal. Want hy sê, elke goeie gif, en elke goeie gawe kan vir hom af. Amen.
God is nummer 1 in jou leven. Hij heeft goede plannen voor jou vir hierdie jaar. En mijn gebed is, Vader, dat ons dit sal beleef wat die vir ons beplan het. En als ik sê vir die jaar, omdat die jaar bestaan nie, het een jaar nie, hier, seconde, minuut, ure, dae, weke, maande, elke oomblik van mijn leven, het hy vir my gedinge beplan. En my verantwoordelijkheid is, dat ek dit in my sit sal neem. En dit sit sal neem. Hoe? Deur die Heilige Gees in sy woord, glo ek. Maar ek wil nie daarover praat nie. Jong mense, die Heer het goeie goed vir julle beplan. Vir 22, uitstekende jaar. Dis wat op sy hart is. Goeie dinge vir ons beplan. Mag ons dit in besit neem. Mag ons hierdie enetjie ruil vir dit. Kom, sluit af. Ons Hemelse Vader, baie dankie, dat ons in een wereld leef wat onstuimig is, die mekaar. En somtijds beleef en ervaar ons sulke goed. Maar dank je dat u vanmôre vir elkeen van ons sê, in u vaderhart, als ons liefdevolle vader en koning, ons meester, het u goeie dinge beplan vir elke minuut, elke dag, elke uur, elke oomblik, elke maand, vir hierdie jaar het u beplan. Goeie dinge. Die blauwdruk vir ons leven hierdie jaar is goeie dinge. En dat in Christus Jesus wil u hê, dat ons dit in besit sal neem. Daarin sal wandel, dit wat u beplan het. Dankie dat dit die vaderhart is, vir elkeen van ons, u kinders. Baie dankie Vader. En Vader, ons wil nou bid, dat dit nie net een dream in the sky sal wees nie, dat dit nie net in die koninkryk sal wees nie. Vader, maar dat dit sal manifesteer hier op aarde, hier in my leven in 22. Dit wat u beplan het, soos wat dit in die hemel is, wat u beplan het, dat dit sal manifesteer in my leven. Dankie Vader, ons weet is u hart. Help ons, laat het ons leven sal word. Vader, help dit. Help ons, laat het ons leven sal word. Laat ons sal beleef, ervaar, dit wat u beplan het vir ons hierdie jaar. Ons onderwerp ons aan u koningskap, aan u heerskappy. Ons verklaar vanmôre, Vader, U is ons meester. Jesus, U is ons saligmaker. Ons verklaar, Heilige Gees, U is ons helper, U woon in ons. En ons wil vanmôre vra, Heilige Gees, dat U ons sal help om dit wat daar is, dat het sal manifesteer in ons lewens. Vader, ons bid vanmôre, laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied in my leven, soos wat u beplan het in die hemel. Dus ons gebed Vader, in die wonderlijke naam van Jesus Christus. Amen. Ek sal volgende week gaan ek praat oor die ander drie goed, maar ek wil graag gehad het hierdie prentje met jou vas, in brand in jou gemoed. As dit nie die prentjie is nie, dan vraag ek jou in die naam van Jesus Christus, verander jou prentjie. Verander jou prentjie. Amen.